Goeiemôre aan almal en baie welkom by die volgende uitsending van ons erediens hier van NG Kempton Park Oos. Nou ja, die winter is so te sê hier met ons. Ons hoop dat julle hele pantoffels aan het, daar waar ook al jyel mag wees. Nog 'n vreemde ding om te sê, hoop julle het julle pantoffels aan terwyl julle inskakel hier by ons erediens, maar tog is ons net so bly dat julle wel die tyd geneem het. Dankie vir julle ongelooflike terugvoer wat ons kry en die mense wat reg oor die wêreld inskakel. Kinders van familielede wat dalk nog steeds hier by ons in gemeente inskakel, is vir ons absoluut 'n voorreg om te weet dat ons op een of ander manier al is dit oor die internet om julle sosiale geestelike tuiste is. Ek deel graag 'n paar afkondigings met julle die 24ste tot die 26ste Junie gaan ons jaarlikse jeugkamp wees waar ons gaan ons bes probeer om 'n jaarlikse belewenis te maak en dit gaan by Qualata Adventure Lodge wees. Ons het baie goeie terugvoer van hierdie kampgronde afgekry. Dis in die wild. Hols tot 'n wildrit wat gereël gaan word vir die van ons wat wel saam gaan. Die kostes van hierdie ehm um, jeugkamp verloop R500 per persoon vir die hele naweek en dit sluit ook wel kos in en ons moedig julle vir enige een wat tans in die hoërskool is om saam met ons hierdie geleentheid te kom geniet. Ouers, ongelukkig, ek weet alsa hele klompie van julle wat ook sal wil inskakel, dit is nie vir julle nie. Maar van die 24ste tot en met die 26ste het, is dit ons jeugkamp. Jy kan asseblief vir Linda by die kerkkantoor kontak of my direk indien jy julle kinders hier wil sal laat saamkom. Ons komende jeugaand was geskeduleer vir die 10de Junie en dit sou meer gefokus gewees het op die jonger grade hier by ons in die jeug van graad 4 tot en met graad 7. Dit is voorlopig geskuif tot en met die 22ste Julie is maar vir ons ouers moeilik om 'n dag te kry waar daar nie eksamens is of by ander skole ander aktiwiteite nie. So ons hoop hoop deur hierdie datum vroegtydig aan julle oor te gee dat julle kinders dit wel sal kan kom bywoon. So die volgende jeugaand geleentheid hier by NGKPO sal die 22ste Julie wees. Dis die eerste Vrydag nadat die skole weer geopen het, maar ons sal ook nader aan die tyd bietjie meer inligting daaroor kan gee. Ons Pinksterreekse begin vanaand om 6uur en die herhaling van vanaand se diens sal môre om 10uur by die kerk wees. Ek wil net wel sê ons Pinksterreeks gaan ongelukkig nie oor die internet uitgesaai word nie. Die van julle wat daarvoor gehoop het, ons vra grootliks om verskoning, maar dit is maar net meer rede vir julle om weer by die kerk vir ons te kom kuier. So vanaand se erediens sal om 6uur by die kerk wees en die herhaling sal môre 10uur wees dan van môre aand af sal die dienste om 7:00 in die aand wees en die herhaling sal steeds die volgende dag om 10:00 wees. Ons het 'n lofprys sangdiens wat die 12de Junie sal plaasvind en dit gaan om 6:00 die aand wees. En die tema sal wees: Lof die Here omdat hy goed is, 'n ongelooflike geleentheid en ek dink soveel van ons sien uit. Hierdie sangaande of hierdie lofprysingsaande is tog so na aan soveel van ons se harte. 'n Paar kies wat op trou staan en ongelukkig is dit nou net vir die wat hier naby ons is, hier in Kempton of Benoni area. <coughs> Julle word uitgenooi na 'n huweliksvoorbereidingskursus die 11de Junie in die konsistorie. Die tyd sal van 9:00 die oggend tot en met 3:00 die middag wees. Die kostes verloop R800 per paartjie en dit sluit dan ook materiaal en verversings in. Julle kan direk vir Dominic Bram kontak indien julle wel hierin belangstel. En dan laastens is daar ook 'n groot behoefte aan warm komberse en wintersklere vir hierdie winter wat ons volstadig maar seker nou hier met ons is. Enige donasies kan by die kantoor afgegee word en dit word grootliks gewaardeer. Dat ons ook op net in enige manier iemand se lewe kan aanraak en seker maak dat hulle wel warm in die hande is. Geliefdes, met die afkondigings verby, kom ons word stil. Kom ons draai na die Here toe. Ons fokus op dit wat hy op ons harte kom druk en ons begin die erediens in sy teenwoordigheid. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie want as ons nie verslap nie sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Solank ons die geleentheid het, moet ons dus aan almal goed doen, veral aan ons medegelowiges. Amen. Geliefdes genade en vrede vir julle in oorvloed. Dit kom van God die Vader, Jesus Christus die Seun en die, die wonderlike werking van God, die Heilige Gees. Kom ons sluit ons oë in gebed. Liewe Here, dankie dat ons weer veraloggend kan stil word en met U kan praat. Waar ons ons afhanklikheid aan U kom erken. Here, laat dit nie swakheid is om te kan sê, maar as dit nie vir U was wat ons bystaan, wat ons lei, ons versterk en vertroos, sou ons nêrens gewees het nie. Nee is 'n teken van hoe groot en hoe wonderlik U werklik is. Om te kan weet my Here ons gee nie 'n tree sonder U wat nie met ons is nie. Al gaan ons deur donker tye, weet ons U druk ons vas, U kom help ons. Dat ons net daardeur ook sal kan erken my Here ons is lief vir U. En soos wat ons afhanklik vir U is, hulle is net al hoe nader en nader aan U beweeg. Ons verhouding met U versterk dat ons se lewe sal leef wat werklik getuig van dit wat u vir ons kom doen het. Want ons vandag 'n baie spesiale dag kom vier die begin van Pinkster. Dat ons ook net weer opnuut daarna sal of daaraan sal dink. Sal fokus op wat dit betekenis daarvan is en hoe ongelooflike tyd in die kerklike kalender dit is. Dat dit ons denke sal kom vernuwe. Dat dit die verhouding wat ons met u het sjoe ook sal kom vernuwe. Here, dankie dat ons vandag kan stil staan by u woord en ook net kan sien u heerlikheid en u glorie wat grense oorskry. Kom help ons daar waar ons enigstens grense om u plaas waar ons u op enige mondelike maniere beperk. Dat u dit sal kom afbreek. Dat u vir ons sal kom wys maar ons magtige denke Het sal nooit groot genoeg wees om u glorie werklik te kan aanskou nie. Maar daarom sê ons ook dankie. Al is ons denke beperk, het u gekies om u self so aan ons te openbaar dat ons dit kan erken, dat ons dit kan raak sien en kan sê my Here ons glo en ons is lief vir u. Here wees met elkeen asbief waar dit sleg gaan waar daar koue is. Help ons ook so dat ons u hande en voete sal wees in hierdie gebroke wêreld en dat ons mekaar ook daardeur sal kom optel. Lei ons Here vir troos en versterk ons. Amen. Geliefdes viroggend se skriflesing kom uit Psalm 97. Ons gaan nie Psalm in geheel lees. Dit sal eers 'n bietjie later in die erediens wees. Ek gaan begin met 'n kort inleiding. Psalm 97. Dis viroggend het ons te doen met 'n Psalm wat deel vorm van 'n reeks Psalms wat bekend staan as die troonbestuiging van God of om dit dalk in bietjie meer eenvoudige woorde te stel, die erkenning van God se heerskappy oor die hele aarde as ook oor die hele mensdom. Psalm 93 95 tot in met 99. Fokus baie sterk op hierdie tema en staan dan ook bekend as die troonbestuiging van God, waar God se glorie uitgebeeld word deur sy totale heerskappy oor die wêreld en sekerre groot natuuraspekte. Ons lees in hierdie paar psalms van pragtige maniere hoe dit uitgebeeld word, waar God in sy heerlikheid op die troon sit, waar die riviere onder hom druis en dreun voor die berge in Refiere, die rom self gemaak is deur sy eie twee hande. Ons lees van allerlei gode van verskeie godsdiensde wat absoluut niks voor God is nie en ook so voor hom moet kom neerbuig. Dit is tog 'n baie pragtige en 'n kragtige manier om God se heerlikheid aan ons as mens te kom openbaar. Dat wanneer ons die wêreld aanskou, wanneer ons net vir 'n oomblik sal stil staan, en kyk wat is ons rondom ons hoe hierdie wêreld geskape is dat ons nie anders kan as om bewondering na die Here te draai en te sê jo my Here u is werklik groot hierdie aarde kom verteenwoordig god baie interessant konings in die vroeë jare was verteenwoordig deur die hoeveelheid troepe wat hulle gehad het as ook lande en hulle aardse besittings. Enige iemand kon enige koning aanskou het deur bloot na die hoeveelheid troepe te kyk wat hulle uit die paleis waar hulle gewoon het die lande en hoeveel meer. En daardeur sou hulle 'n goeie idee kon gekry het oor hoe magtig hierdie koning werklik was. Indien 'n koning maar 'n handjievol troepe gehad het, 'n klein stukkie land met 'n paar vee en nog 4 of 5 stukkie silwer as hierdie koning nie enigins as magtig beskou nie. Maar Andine koning op pad was om oorlog te voer en daar het terduisende troepe uitgestap. Elkeen geklee in dieselfde klere met dier wapens, perde in strydwaans. Was dit totaal 'n ander storie gewees. Enige iemand wie dit aanskou het, sou kon erken, maar hierdie is 'n magtige krooning vir so 'n persoon moet ons bang wees. Nou as ons hierdie konsep gebruik, hierdie beginsel van konings se heerlikheid wat bereken kan word deur die hoeveelheid besittings wat hulle het en ons paste toe op God, soos wat hierdie psalmdigter dit aan ons vandag gaan oordra. Kom kry ons 'n baie kragtige beeld van God. Dat ons as mens nie eendersins nodig het om te gaan soek nie. Dat ons bloot maar net rondom ons kyk bloot maar net die wêreld aanskou en sien hoe groot God werklik is. Maar volgens 'n Psalm handel nie net oor die erkenning van God se glorie, sy heerlikheid in die ganse skepping en ook oor ons as die mens nie, nee. As 'n baie belangrike bevel wat aan die mens oorgedra word. 'n Bevel wat in vandag se wêreld stadig maar seker verlore geraak het. Geliefdes met hierdie as 'n kort inleiding. Kom ons lees viroggend se skriflesing, Psalm 97. Vir die regverdiges het daar lig gekom. Die Here regeer, die aarde moet juig. Al die baie eilande moet bly wees. Die Here is omgeewe van donker wolke. Sy troon is gebou op reg en geregtigheid. 'n Vuur trek voor hom uit en verteer sy vyande aan alle kante. Sy weerligstrale verlig die wêreld. Die aarde sien dit en bewe. Berge smelt soos was voor die Here, voor die Here van die aarde. Die hemel getuig dat hy regverdig is, en al die wolke sien sy magtige verskyning. Almal wat beelde dien, wat niks werd afgode vereer, word ontnigter, want al hulle gode moet voor die Here buig. Sion is bly. Die stede van Juda juig wanneer hulle hoor wat U as regter gedoen het. U, Here, is die allerhoogste oor die hele aarde, hoog vir ewe bo alle gode. Jy lê die Here lief. Haat dan wat sleg is. Hy bewaar die lewe van sy troue dienaars. Hy red hulle uit die greep van die goddelose. Vir die regverdiges het haar lig gekom. Blydskap vir die opregtes. Wees bly in die Here regverdig is prys sy heilige naam kragtige stellings is dit tog nie dat baie eilande moet bly wees oor die Here die Here is omgeewe van donderwolke die vuur wat voor hom uitgaan wat sy vyande kom verteer weerlig met die aarde kom laat bewe berge wat smelt en nog vele meer alles wat erken van die grootheid van God. Maar ek wil een belangrike punt ook hier uitlig. Alhoewel baie van die hierdie stellings vir ons vreesaan die hand kan wees. amper asof ons oorweldig word deur teenstrydige emosies. Aan die een kant sit ons met hierdie ongelooflike bewondering. kyk net hoe groot is God werklik. Deur die natuur te aansku, kan ons maar 'n druppel in die see raak sien van hoe groot God werklik is. Maar aan die ander kant is dit op 'n baie kragtige manier oorgedra wat ook vrees in ons kan injaag. Alhoewel dit glad nie die plan was van die psalmdigter toe hy hierdie spesifieke gedeelte geskryf het nie. Hy was nie besig om vrees in die mense te probeer injaag of 'n boodskap te probeer oordra dat indien ons iets verkeerd doen of indien ons aan die verkeerde kant van God is, gaan ons hierdie ontvang gaan ons weet hoe dit voel om eerstaans hierdie te beleef. Nee. Dit is nie die doel van hierdie spesifieke psalm nie. Ek lees vir julle weer verse 2b as verse as ook verse 6a. Sy troon is gebou op reg en geregtigheid. En vers 6a, die hemel getuig dat hy regverdig is. Die beeld wat die psalmdigter hier probeer oordra is nie een van 'n verwoestende God, 'n God wat vrees in almal se harte indryf nie. Nee. Hy kom dra 'n ongelooflike boodskap oor in 'n baie kreatiewe manier. Van God is regverdig. Waar die vroeëre mense vir jare blootgestel was aan verskeie konings wie se trone op onreg gebou was, dit wat verkeerd is volle psalmdigter dat belangrik om twee keer uit te lig maar hier is nie God nie God se troon is dan gebou op reg en geregtigheid en die hemel getuig van sy regverdigheid Ongelooflik is dit nie dat ons al hierdie ongelooflike natuurelemente kan aanskou maar dat die hoofboodskap daarvan God se regverdigheid is En is hierdie spesifieke stelling of hierdie twee verse wat dan vir ons die fondasie kom neer lê vir die bevel wat die Psalm oordra. Ek lees vir julle weer verse 10a. Jy lê die Here lief. Haat dan wat sleg is. Akarel. Jy lê die Here lief. Haat dan wat sleg is. Weerens bly ons by hierdie spesifieke taal wat baie hart oorgedra word. Om vir iemand te sê hulle moet iets haat, is nie 'n maklike stelling nie. Daar's 'n sekere negatiewe verbintenis wat na vore kom. Maar dit is baie belangrik om uit te lig dat hierdie spesifieke gedeelte in die imperatief geskryf is in die oorspronklike Hebreëus. Imperatief was 'n bevel wat op 'n positiewe manier oorgedra word aan die mens. So wanneer hierdie spesifieke gedeelte gelees was in die antieke Hebreë, van hierdie mense dit gehoor het, het hulle dit nie ontvang soos wat ons dalk nou bietjie vreemd mag voel nie. Laat ons hierdie spesifieke gedeelte so beskou maar. Ons is lief vir die Here maar, joe, dit klink tog vreemd om te sê ons moet haat wat sleg is. Dis nie hoe die mense dit in die vroeëre jare geïnterpreteer het nie. Hulle het geweet omdat hulle vir die Here lief is omdat hulle die besluit geneem het om 'n pad saam met die Here te loop moet hulle gekant wees teen dit wat verkeerd is en het hulle hierdie bevel baie ernstig opgeneem was dit deel van hulle verhouding met God en dit is oor hierdie stelling dat ons moet haat wat sleg is wat ek voel oor die jare alumeer en meer vergete geraak het wat nie meer as belangrik beskou word nie. En ons een oor hoofse rede hoekom? Ons as mens weet nie meer wat reg en verkeerd is nie. 'n Stelling tog so eenvoudig is dit nie? Ja, om vir iemand te sê haat wat reg is as 'n regheid en dis hard. Maar dis eenvoudig ons moet weet wat verkeerd is. Maar 'n stelling wat eintlik soveel onsekerheid bevat, soveel teenstrydighede. In vandag se wêreld weet ons nie meer wat is reg en verkeerd nie. Die lyn wat die twee skei is nie meer so duidelik nie. Want ons leef in 'n wêreld waar elkeen geregtig is op hulle eie verstand van wat hulle dink reg en verkeerd is. Ons mag nie eens meer vir iemand sê nee of dit is verkeerd nie. Oor weet nie watter negatiewe boodskap dit gaan oordra nie. Ek weet van iemand wat oor seë gaan oudbeer het. En daar word pertinentaal na oorgedra sy mag nie vir hulle kinders nee sê in enige ondergeen omstandighede nie en sy mag ook nie vir hulle uitlig indien hulle iets verkeerd doen nie. Want daai negatiewe boodskap gaan onbewuslik en stelselmatig hulle kinders begin afkraak almal is deesdae gereedig op hulle eie verstaan van wat hulle dink reg en verkeerd is. En daarmee saam met mense ook nog so gevoelig geraak vir asse mense hulle net wil reghelp. Net uitwys die foute wat hulle maak. Maar dit is 'n boodskap vir 'n ander keer. Jesaja 5 vers 20 som vir my die probleem van die wêreld al te mooi op. Elende wag vir die wat sleg goed noem en goed sleg wat van duisternis lig maak en van lig duisternis wat bitter soet noem en soet bitter viroggend se psalm en soveel ander tekste in die Bybel kom dra vir ons as kinders van God 'n baie duidelike boodskap oor ons het 'n verantwoordelikheid om te haat wat sleg is om teen die verkeerde op te tree. Amper asof die psalmdigter deur hierdie pragtige woorde 'n boodskap kom oordra van maar jy is dan lief vir die Here. Jy het dan die besluit geneem om 'n verhouding met hom te hê. Maar dan moet jy mos nou weet. Jy moet haat wat sleg is. Jy moet gekant wees daarteenoor. Jy kan nie albei op dieselfde tyd uitleef nie. Maar in 'n wêreld so afgesonder van wat reg en verkeerd is. Hoe kom stel ons hierdie dan balans reg? Wat moet ons doen? Ek kan baie maklik die boodskap vanoggend aan julle oordra. Maar geliefdes gaan lees julle Bybel. Gaan lees julle Bybel van begin tot die einde dan spesifieke Bybelverse wat uitlig hoe ons onderskeid kan neem tussen wat reg en verkeerd is en die boodskap van die Bybel in geheel kom help ons. Ek kan almal sien kan bid. Ons kan die laaste slotsang sing en ek kan die sien uitspreek en ons noem dit 'n dag. Daar is niks fout met hierdie antwoord wat ek nou net gegee het nie. Ons as kinders van God moet geduldig die Bybel lees. Ons moet daarin verlore raak, ons moet daarin wandel. Maar dommisoms moet ek ook sê ek voel daar's 'n beter manier om hierdie vraag te benader as om hierdie vaagweg antwoord te gee van gaan lees maar net julle Bybels. Ek wil graag 'n paar unieke kragtige Bybelverse uitlig vir julle. Dit gaan nie vir ons 'n volledige antwoord gee oor wat reg en verkeerd is nie, daar is bloot heeltemal te veel Bybelverse om dit in een erediens te doen. Maar hierdie Bybelverse gaan die wat werklik onderskei wil neem tussen wat vir God reg en verkeerd is op die regte pad sit. Ons begin deur na 1 Johannes 2 vers 15 en 17 te kyk. Moenie die sondige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld liefhet, is die Vader se liefde nie in hom nie. Die wêreldse dinge alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid opbesit kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld met sy verleidelike dinge gaan verby, maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Vir ons om enigstens die woorde van hierdie spesifieke gedeelte ten volle te kan verstaan, wil ek een ding graag uitlig. En dit is dat daar 'n groot verskil is om te geniet wat ons pad kom, dit van die aarde en 'n totaal en alle obsessie te hê met wat hierdie wêreld het om te offer. Daar's absoluut niks verkeerd om te geniet wat ons in hierdie lewe het nie. 'n Huis, 'n kar, om onsself te kan bederf van tyd tot tyd. Dis niks vir hom nie. Maar daar's baie foute om ons eie lewe op te offer. Die mense rondom ons te benadeel oor ons eie obsessie oor wat die wêreld het. Dit vernietig lewens, dit vernietig families, asook ons verhouding met God. Want ons kan nie vir God lief wees en dieselfde tyd vir die wêreld lief wees nie. Die twee loop nie hand in hand nie. So vir ons as kinders van God om enigins te kan bepaal wat reg of verkeerd is, moet ons onsself die vraag afvra. Waarvoor is ek lief? Is ek lief vir God drie enig? Of is ek liewer vir wat die wêreld het om te offer? Baie belangrik dat ek hierme sal hom ook uitlig liefde kan nie opgesom word as opborrelende emosies nie dit is 'n deel daarvan maar is 'n vereenvoudiging daarvan ook liefde is 'n reaksie op die bevel van God Drieenig die roeping wat aan ons oorgedra is liefde is getrouheid en gehoorsaamheid aan dit wat die woord van God sê en wat die Here op ons harte kom druk Totdat ons nog nie die besluit geneem het oor wat is ek lief vir nie het sal ons nooit skeiding kan tref tussen wat reg en verkeerd is nie want iemand wie se lewe gefokus is op dit wat die wêreld het om te offer wat gedry word deur hierdie obsessie hulle denke hulle drome hulle doelwitte alles gaan handel om te verkry wat die wêreld het en daarmee saam gaan hulle waarheid word daardeur bepaal word. Iemand wat God kies vir wie hom werklik lief is, sal gelei word deur die Gees. Saam met dit, dat ons doelbewus kies om vir God lief te wees, moet ons ook lief wees vir die mense rondom ons. Ek lees vir julle 1 Johannes 4 vers 7 tot 8. Geliefdes, Ons moet mekaar lief hê want liefde kom van God en elkeen wat liefhet is 'n kind van God en ken God Wie nie liefhet nie het geen kennis van God nie want God is liefde Een van die grootste redes hoekom die mensdom nie meer weet wat reg en verkeerd is en onderskei daartussen kan tref nie is hoor self liefde in se eie individuele behoeftes, maar baie belangrik begeertes bo ander mense te plaas. Die wêreld getuig absoluut hiervan. Mense fokus so op hulle self, die obsessie van ek dat daar nie meer plek is vir ander mense in hulle lewens nie. Maar hier eens moet ek hier ook iets baie belangrik kom uitlig. Ons het nodig om vir onsself lief te wees. En vir baie mense gaan hierdie 'n vreemde stelling wees. Ons het nodig om in die oggend op te kan staan vir onsself en te speel te kan kyk of hoe ook al en kan sê: Ek is dalk nie perfek nie. Ek moet hieraan werk. Ek moet daaraan werk. Maar ek is lief vir myself. Maar daar's 'n groot verskil om so gefokus te wees op jouself laer die mense rondom jou benadeel. Vir ons om enigins onderskeid te kan tref oor hierdie fyn lyn van reg en verkeerd, moet ons God leer ken. Dit is voor die hand liggend. Die regverdigheid van God kan net aan ons oorgedra word indien ons ons harte aan hom oopmaak. En die wat mekaar liefhet, is 'n kind van God en ken God toetsigs dit al te mooi kom oordra. Tot die dag wat ons nie die besluit gemaak het en af vir die mense rondom my lief wees. Nie net verdra nie, dis die makliker opsie, maar lief wees soos wat die woord van God my leer. Tot daai dag sal ek nie onderskeid kan tref tussen wat reg en verkeerd is nie want dan ken ek nog nie die Here nie. Is dit nie wat gebeur het met die Israeliete en die wet van God nie? Die skrifgeleerdes, die fariseërs, die sadiseërs. Hulle die wet van God kom verdraai sodat hulle daaruit kan baat ten koste van hulle naaste. Dit is een van die grootste foute wat hulle gemaak het. Hulle het nie vir God geken nie want hulle was nie lief vir die mense rondom hulle nie. Die laaste gedeelte wat ek vir oggend wil kom lees kom uit Galasiërs 1 vers 6 tot en met vers 9. Dit verbas my dat julle so gou van God, wat julle deur die genade van Christus geroep het, afvallig word en 'n ander evangelie aanneem. Daar is geen ander evangelie nie tog is al mense wat die evangelie van Christus probeer verdraai en dit is hulle wat vir julle in verwarring bring maar al sou een van ons of selfs 'n engel uit die hemel aan julle evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat ons aan julle verkondig het die vloek van God sal hom tref ons het dit voorheen al gesê en ek sê dit nou weer As iemand dan julle evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat jy ontvang het, die vloek van God sal hom straf. Paulus se woorde aan die gemeente van Korinte. Nadat hulle alaar om dat dwaalleer begin gloed, mense wat verdraai die evangelies aan hulle oorgedra het. Maar al sou een van ons, verwysend na om die mense wie saam hom is, of 'n engel uit die hemel uitkom en vir hulle evangelie gee wat teenoorstrydig is met die oorspronklike evangelie wat aan hulle oorgedra is. Die vloek van God sal hulle tref. Geliefdes, die enigste waarheid is en sal altyd wees Jesus. En daardie evangelie kom vertel vir ons van wat Jesus vir ons gedoen het. Ons moet nooit laat iemand dit kom verdraai of verander nie keer op keer het ek al gehoor van mense wat die genade die kruisdood van Christus kom verdraai en verander of vir hulle eie sin of net hulle daaruit kan baat maar dat hulle kom verander wat werklik die waarheid is deur vas te hou aan Jesus sy lewe Sy kruisdood, sy opwekking en sy hemelvaart sal ons altyd getrou wees aan die waarheid en dit wat vir God reg is. Ons moet altyd op die uitkyker wees vir wat ander mense verkondig. Ons moet getrou bly aan die woord van God. Ek sluit af met 'n laaste gedeelte uit Romeine 12 vers 1 tot 3. En nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Ge gee julleself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is of in die woorde van vanoggend se teks sal ons kan onderskei wat vir God reg is amen liewe here dag na dag word ons gekonfronteer Hier skof veel mense wat die duisternis as lig aan ons probeer verkoop. Wat dit wat goed is, kom verdraai en dit wat sleg is, oordra as die goeie. Help dat ons altyd sal fokus op dit wat u op ons harte kom druk. Dat ons werklik getrou sal wees aan u woord, aan u waarheid. Laat ons altyd U sou kies dat ons met eerlikheid en sekerheid kan sê my Here ons is lief vir u. En dat daardie liefde ook so sal oorspoel dat die mense rondom ons dat enige iemand wie ons aanskou met 'n glimlag sal erken en sê maar daardie hulle is kinders van God. Amen. Geliefdes ontvang die seën van die Here. Mag die waarheid van God dryenig altyd julle anker wees. Mag julle altyd sensitief wees vir dit wat hy op julle harte kom druk. En mag julle die vrymoedigheid hê om die Gees enigtyd vir hulp te vra. Hy sal help. Want die vlees is swak. Amen.